Morning, family. Die woord van die Here bemoedig my vanoggend uit 'n baie bekende Psalm uit. Dis Psalm 27. Hy sê: "Die Here is my lig en is my heil." En so rukkie terug peins ek so 'n bietjie oor die woord van die Here en ek vra vir die Heilige Gees nou. Die Bybel sê die Here is my heil. Wat beteken heil? En ek het so 'n conversation met die Gees van die Here en hy deel met my, sê vir my, maar heil beteken hy is jou toevlug. Hy is jou redder. Hy is jou rotsvesting. En vanoggend wil ek iemand bemoedig daar buite. Psalm 27 sê dat al sou kwaaddoeners agter my vlees aan is en my wil doodmaak, nogtans sal ek nie vrees nie, want God is my lig en my heil. Hy sê al sou my vader en my moeder my verlaat, die Here sal my aanneem. En ek dink daaraan dat 'n mens se familie of jou vader, jou moeder, die vlees stel 'n mens teleur telke male, en nie omdat jou geliefdes jou wil teleurstel nie, maar omdat hulle vlees is en hulle het nie die vermoë om elke keer vir jou te please en vir jou deur te kom nie. Dis hoekom die lig moet die Here wees, jou heil moet die Here wees. Ek wil iemand bemoedig. Moenie ophou om te bid nie. Die Bybel sê julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie ophou bid nie. Ek wil jou bemoedig. Moenie die Here los nie. Moenie ophou glo nie. Hou vas aan die woord van die Here. Hou vas aan God. Hy beskerm jou. Hy red jou. Hy sal jou oplig en hy sal jou optel. Hy sal jou red uit die voëlvanger se net uit. Hou vas aan God, vertrou hom. Want hy is jou lig en hy is jou heil. Blessings.